Hallo julle. Ons het Sondag wat verby is oor Pinkster gesels. Onthou julle nog daar toe die Heilige Gees na die disippels toe gekom het en daar iets baie spesiaal met hulle gebeur het? Ja, hulle het vlammetjies reg bo hulle kop gekry. Ons gaan nou weer 'n bietjie gesels oor wat die Heilige Gees vir ons hier op aarde kom doen. Die Heilige Gees het God vir ons gestuur as 'n gees van krag wat ons kom help om hierdie lewe op aarde saam met God te lewe, sodat ons Jesus se liefde die heeltyd reg by ons kan voel. Ons is baie gelukkig om saam met die Gees deur die lewe te kan gaan en na hom te kan luister hoe hy wil hê ons die lewe moet leef. Hy help ons om Jesus te voel en Jesus te beleef in ons elke dag se lewe. So ons disippelskap oefening vir hierdie week is om te dink, waar wil Jesus hê moet ek lewe? Hoe wil hy hê moet ek lewe? So ons vra hierdie week elke liewe dag vir onsself: Heilige Gees, help my vandag om soos Jesus te leef. Ons doen dit wanneer ons vra, God, gee my moed om met iemand te gaan praat oor God en vir hom te vertel van wat Jesus vir my doen. Dan is dit die Heilige Gees wat saam met jou dit gaan doen. Jy doen dit nie alleen nie. Ons vra vir Jesus en vir die Heilige Gees om te sê, wys my waar ek verkeerd is. Wat doen ek verkeerd? Want die Heilige Gees lei ons om vir ons te wys hoe God wil hê ons lewe moet gebeur. Wat was God se plan met ons lewe? En die Heilige Gees help ons ook om ander mense te dien. So hy sê vir ons, kyk daai maatjie, sien jy raak dat hy nie 'n toebroodjie het vandag nie? En dan is dit die Heilige Gees wat saam met ons na daai maatjie toe loop en vir hom vra of hy helfte van ons broodjie wil hê. So stuur die Heilige Gees ons in die wêreld in om vir ander mense te wys hoe Jesus gelewe het. Sê ons gaan hierdie week saamwerk om dit reg te kry. So wanneer ons bid hierdie week, bid ons spesifiek dat ons hart sal luister en hart sal oefen om nog meer te luister vir wat die Heilige Gees vir ons vra om te doen. Ek hoop julle geniet julle week en dat ons julle volgende week weer sien en dat ons verder kan gesels oor hoe ons hier op aarde saam met Jesus lewe.